welkom online kerkfamilie. As hierdie die eerste keer is wat jy by ons ingeskakel is, wil ons vir jou sê, dit is vir ons so lekker om saam met jou te kuier. Dit is 'n tyd van isolasie, maar ons weet en ons glo dat hier is 'n tyd waar familie en gesinne gaan nader groei mekaar en ons is so bly daaroor. Nou as jy alleen is in hierdie tyd in isolasie, as jy alleen bly, wil ons net vir jou sê, ons is hier vir jou, so ja. Onthou, ons online kerk platform is interactief. So indien jy geskakel is, laat weet vir ons dat jy hier is. Ons wil graag met jou gesels. Ons het ook 'n hele span aan diens om jou te bedien met gebed en profetiese woord. So indien jy dit nodig het, laat weet ons asseblief. Ons is daar om te help. Jaco, sê vir my, hoe anders kan ons as familie nog steeds connect? So ons is op baie verskillende platforme. Ons is op YouTube, ons is soos hy genoem het op Church Online, ons is op Facebook, Instagram en nog steeds op ons website kan jy nog steeds al hierdie inligting kry. Dit is lwc.org.za. So as jy wil seker maak jy mis glad nie uit op enige van ons dienste nie, kan jy dit gerus op daai platforms kry. Nou met ons preek wat nou hierna gaan wees, ons YouVersion, op die YouVersion Bible app, gaan jy ons preeknotas kan kry. So as jy na More toe gaan, en jy klik op Events, en in daardie optie, kan jy klik net aan op die relevante link van Lewende Woord Centurion, en in dit sal jy al ons preeknotas en skrifverwysings kry. So, bly ingeskakel, dan gaan ons nou oor gaan na die worship toe. My God, that is who you are. That is
stop working, never stop, never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness is my God. That is who you are. Yes, you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness is my God. That is who you are. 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 Yes, you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. Cause you are waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God. That is who you are. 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 Here, dankie vir die oomblik van aanbidding wat ons nou kon gehad het. En Here, dankie dat ons as gemeente, Here, net ons harte tot U kan uitroep. Here, en dat ons in hierdie tyd ook, Here, kan bewus wees van U teenwoordigheid in ons huise. Here, my gebed is dat soos elke gesin, Here, nou luister na hierdie woord, Here, of het is om die TV, of het is om een rekenaarskerm, Here, dat hulle sal bewus wees van die Heilige Gees, en dat die Heilige Gees, Here, vanaand deur daar die huis sal beweeg, en dat hulle sal bewus wees van die teenwoordigheid. Dankie dat die teenwoordigheid, Here, nie beperk is tot een gebouw nie, Here, maar dat die teenwoordigheid alomteenwoordig is, en dat ons so kan bewus wees van die goedheid en guns. U is waardig om geloof en geprys te word. Amen. Ek glo jy het daai aanbiddingstyd lekker saam die span geniet. Dis my so voorreg. My naam is Ernie de Meyer. Ek is van Lewende Woord Bromeria af, maar ek is deel van die Lewende Woord familie. En vanaand is het my voorreg om in julle huis te wees en die woord met julle te deel. Ek wil vir Dot en vir Wouter kom honor as die geestelike ma en pa van hierdie huis. En ook die leierskapspan wat so hard gewerk het om hierdie te laat maak werk in hierdie tyd waar ons so bietjie in isolasie en so bietjie afgesonder is van al ons normale aktiwiteite. Ek gee jou sommer so uitdaag terwyl jy daarso sit en jou hart voorberei uit aanbidding uit om jou tiendes en jou offergawes gereed te kry. Jy gaan dit doen dalk op 'n baie anderste manier as waarin jy gewoond is. Maar ek wil jou uitnooi dat jy sal bewus wees dat ons nog steeds in hierdie tyd gehoorsaam sal wees aan die Here se opdrag om te gee. Hoe ons gee kan dalk wees deur ons deelname in ons huis, deur so 'n bietjie skorrelgoed te was. Maar ook wanneer ek en jy dink aan kerk, is een van die maniere hoe ons gee is nog steeds ons tiendes en ons offergawes. En alhoewel ons nie fisies by mekaar is nie, het ons nog steeds daardie geleentheid om te reageer en 'n reaksie te hê. Onthou, wanneer ons gee, is dit 'n ekstensie van ons aanbidding. Wanneer ons gee, gee ons nie uit droefheid of uit dwang uit nie. En wanneer ons gee, is ons ook bewus daarvan dat in hierdie tyd spesifiek het God alles vir ons gegee. Ek wil herinner aan hierdie versie van Johannes 3 vers 16, welbekende gedeelte, want sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Jy kan vanoggend 'n vanaand gee
door jou snapscan, jy kan vanavond gee door EFT, jy kan vanavond gee, soos wat die Here dit op jou hart le, om te gee. Die snapscan kodekie of dingetje gaan daar op die skerm wees, en jy kan sommer net jou foon nader bring aan die skerm, soos wat jy foto gaan neem, en hy gaan jou dadelijk vat, na een baie gemakkelijke manier om te kan betaal. Ek wil jou uitnooi, soos wat ek ook nou vir ons gaan bid, wanneer ons gee, en in die woord in gaan gaan, dat hier die woord gaan ook beskikbaar wees op YouVersion, en jy kan lekker die nota saam met my deurblaai, soos wat ek in jou huis die woord vanavond gaan kom deel. Here, dankie dat ons kan gee. Here, wanneer ons gee, is ons ook bewust daarvan, dat U het alles vir ons gegee. Ek denk aan daardie versie, in Romeine 5 vers 8 wat sê, en U het ons lief gehad, terwijl ons nog sondaars was. Here, U liefde het U so ver vir ons kom bewys, Here, dat U vir ons aan die kruis gesterf het. Wanneer ons vanavond gee, Here, kom bid ons, dat ons gee nie sal wees uit vrees uit nie, maar dat ons gee vanavond sal wees uit geloof uit, en ons eer U daarvoor. Here, dankie dat ons ook ons harte nou kan voorberei om die woord te hoor. Here, hierdie woord is een spesifieke woord wat U op my hart geplaas het vir hierdie gemeente, Here, vir elkeen wat op hierdie online platform ingeskakel is. Here, mag hierdie woord vanavond hulle kom stig, hulle kom bemoedig, en hulle ook kom vertroos, in die naam van Jesus Christus. Amen. So ek wil sommer dadelijk in die woord inspring, vanavond se thema is, en ek wil jou uitnooi, hier is die thema, klim saam met my op die berg. En jy gaan nou sien waarna ek verwys, wanneer ek praat oor op die berg saam met die Here te wees. Een berg is een interessante plek, want een berg was die plek gewees waar Moses die 10 gebooie ontvang het. Baie keer ervaar en beleef ons, dat selfs Jesus opgegaan het na die berg, om stilte tyd of tyd saam met sy vader te spandeer. So wanneer ek en jy opklim na die berg, is dit ook een plek van intimiteit. En dis my hart vanaand, dat uit hierdie woord uit, dit iets sal wees wat jylle as een gesin, jylle as een familie, jou as een individu, sal uitnooi om intiem met die Here te gaan sit en op sy berg of in sy teenwoordigheid, hom te beleef en hom te ervaar. Wanneer ek en jy ook vanavond met die Here tyd kom spandeer, dan wil ek jou uitnooi om bewus te raak dat, soos wat ons tyd met die Here spandeer, dat Jesus is ons voorbeeld, broer. Ek weet, Wouter is besig met 'n tema waar hy ook gepraat het oor Jesus' rol as hoëpriester deur die Hebreërs of deur Hebreërs. Maar deur Hebreërs 4 vers 14 wil ek ook ons 'n fondasie inlê vir dit wat voorlê in hierdie tyd wat ons saam in die woord gaan wees. Hebreërs 4 vers 14 sê die volgende dan, terwyl ons dan 'n hoëpriester het wat deur die hemele deurgegaan het, namelijk Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vasthou, vers 15, want ons het nie een hoëpriester wat met ons swakhede nie medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar hy was sonder sonde gewees. En laat ons dan, en hier is die hoogtepunt van hierdie oomblik, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry, en genade vind, om op die regte tyd gehelp te word. Nou dalk sit jy vanavond hierso, en jy luister na hierdie boodskap, en jy worstel met sekere emosies, jy worstel met sekere uitdagende beperkings, jy sit dalk by die huis, en jy worstel met jou kinders, oor die uitdaging van wie gaan volgende die verantwoordelikheid hê om skorrelgoed te gaan was. Wie gaan morgenoggend die stofsuier gebruik om die matte te stofsuig? Dalk is die uitdaging wat jy het regtig baie groter as dit. En daar is ons uitdagings wat regtig vir jou groot is en uitdagend is. En my bemoediging vir jou is dat jy sal bewus wees daarvan dat elke uitdaging wat Jesus gehad het, elke omstandigheid of elke versoeking wat Jesus gehad het, was nie in afsondering van ons gewees nie. Hy was nie omdat hy God was en mens was, nie in dieselfde situasie as ek en jy gewees nie. Maar hy was in dieselfde situasie ook deur baie temptasies gewees. Hy het met baie worstelinge gewerk. Van daar die temptasies wat hy gehad het, was een godsdienstgees wat hy mee geworstel het met die fariseers en die skrifgeleerders. En hy het geworstel, maar hy het nog steeds oorwin.
wanneer hy kwaad geraak het, en ek is bewust daarvan dat in hierdie tyd jy potensieel kan kwaad raak, vir wat mense op Facebook kan sê, of vir iets wat binnen in die huis gebeur, of omdat ons so die hele tyd in mekaar se gesig is, kan jy potensieel bietjie kwaad raak. Maar Jesus' voorbeeld vir my en jou is dit, dat hy was nog steeds sonder sonde gewees. Nou ek weet, ons kan dit nie noodwendig sê nie, maar dan sê 1 Johannes 1 vers 9, as ons sondes bely, is hy getrou en regverdig om ons te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. Ek wil vanaand in hierdie tyd Jesus' boodskap, wat hy bedien het op die bergpredikasie, as die liggaam of die binnenkant van hierdie boodskap gebruik. En in hierdie bergpredikasie, die bergpredikasie vind ons in Matteus 5 tot Matteus 7, kom bedien Jesus' woord, wat baie interessant is, want Jesus daag op die toneel op, en Jesus wat op die toneel opdaag, en hy besig is of begin om hierdie boodskap te bedien, kom sê hy radikale ding, en hy kom sê in Matteus 5 vers 17, moenie dink dat ek gekom het om die wet en die profete te ontbind nie. Onthou, ons is vanaand op die berg van die Here, en Jesus wat instap en ontworstel stryd wat ons het met sonde of beperking, kom spreek Jesus deur die bergpredikasie aan, en hy sê, hy het nie gekom om die wet en die profete te ontbind nie, hy het nie gekom om dit te ontbind nie, maar om dit te vervul. So wanneer ek en jy in hierdie uitdaging is, is die persoon na wie ek en jy kyk in hierdie uitdaging, Jesus. Jesus is my en jou antwoord in hierdie oomblik wat ons by die huis het, en dalk worstel met dinge wat vir ons voel of dit buite beheer is. Maar die oomblik wanneer ek en jy ons ook om sit op Jesus Christus, in daardie oomblik begin ons te beleef hoe hy ons rustig kom maak, hoe hy vir ons vrede kom gee, hoe hy ons kom stil maak en vir ons kom bewus maak dat alles gaan okay wees. Die bergpredikasie is interessant, want dit is ook die inname of die begin van Jesus wat die koninkryk van God kom vestig en self die manifestasie is. Die koninkryk van God is waar Jesus se heerskappy is. Ek en jy moet daarvan bewus wees in hierdie tyd, dat Jesus is in beheer. God is in beheer. En dan, in die volgende paar hoofstukke, kom praat hy oor sekere beginsels, wat hy wil kom vestig, oor hoe hierdie nuwe koninkryk lyk. Een van die bekendste gedeeltes in hierdie gedeelte, gaan ek oor bietjie gesels later, en dis waar Jesus sy disippels leer, en hy vir hulle sê, soos, laat u wil geskiek, soos in die hemel, so ook op die aarde. En ek en jy nou op hierdie oomblik kan bewus wees, dat daar hemelse teenwoordigheid kan wees, ten spyte van dit wat rondom ons gebeur. In die bergpredikasie wil ek jou aanmoedig vir die volgende paar dae wat voorlê, dalk maandag, dinsdag, woensdag, een hoofstukke dag te vat. Dis vir my onmoontlik om vanaand by elke hoofstuk of elke begrip wat gedeel word in die bergpredikasie stil te staan. Maar daar is drie spesifieke gedagtes in hierdie tyd waarmee ek jou wil bemoedig, wat uit die bergpredikasie uitkom. Die eerste gedeelte, en dit is Jesus wat kom sê, na die saligsprekinge, dat ek en jy geroep is om sout en lig te wees vir die wêreld. Ek dink meer as enige tyd van tevore of enige tyd, is ek en jy daarvan bewus dat ons in hierdie tyd lig en sout moet wees. Lig kom bring duidelikheid, lig kom bring waarheid, en dat ek en jy agente van waarheid sal wees. Sout kom bring smaak, en ek en jy kan smaak wees, ons kan smaak, ons kan so 'n bietjie sout op ons vleis gooi, as ons gaan vleis braai in hierdie tyd, maar ek en jy kan ook smaak wees vir die mense wat rondom ons is. Daardie smaak kan ook wees hoe ons reageer op sekere dinge wat gebeur op sosiale media in hierdie tyd. Maar Jesus kom sê, in hierdie gedeelte, Matteus 5 vers 13 tot 16 die volgende, julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deeg nêrens meer om voor, as om buite gegooi en deur mense vertrap te word nie. Julle is die lig vir die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maat-emmer nie, maar op 'n staander en dit skyn vir almal in die huis.
Vers 16, laat julle lig so skyn voor mense, dat julle julle goeie, so dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, kan verheerlik. Wanneer ek en jy lig, en wanneer ek en jy sout is, is daar automatische reaksie wat gaan gebeur van mense wat daarmee geconfronteerd is. Hulle gaan sê, wat is anderste? Wat lyk, iets is nie lekker, iets is anderste met hierdie persoon. En in hierdie persoon se lewe getuig hy van iets wat nie nou in hierdie wêreld is nie. Onthou, hierdie wêreld op hierdie oomblik word geconfronteerd met soveel vrees, met soveel angs. Maar wanneer ek en jy besef dat dit is God se lig wat hier binnen in ons is, dit is God wat vir my en vir jou smaak gee om daar buite verskil te gaan maak. Hoe dit ook al gaan lyk, dit gaan bietjie anders te wees in hierdie oomblik. Is daar nog steeds een manier wat mense daardeur God verheerlik. Hier is een mooi ding, wanneer ek en jy dink aan sout, is sout een perseveer of een preserveermiddel. Dit beteken dat dit die vermoe om die tydsduur so bietjie uit te rek. So wanneer ek en jy in die woordtyd spandeer, het dit die vermoe om ons te onderhou in hierdie tyd. Wanneer ek en jy sout is, word mense se lewens rondom ons beïnvloed deur die liefde van Jesus Christus. Wanneer ek en jy lig is, dan bring ons duidelikheid en daardie duidelikheid bring waarheid. Wanneer ons lig is, dan verdryf dit die duisternis. Kom ek en jy wees lig in hierdie tyd vir die wêreld wat nodig het om lig te kry. Die tweede gedagte in hierdie bergpredikasie, waarby ek wil stilstaan, en ek sê weer een keer, dat elkeen van hierdie gedagtes waarby ek stilstaan, kan een potentiële preek op sy eie wees, so ek gee net een kort gedagtekie, wat daarmee saamgaan, is Jesus, wat sy disciples uitnooi, en hulle sê, kom ek leer julle hoe om te bid. Matteus 6, begin met hierdie gedeelte. Dit is my so mooi, dat ek en jy, moet nie net soos die fariseers hoe woorde gebruik of wonderlike argumente gebruik wanneer ons bid nie, maar wanneer ons bid, gaan ons in ons binnenkamer in. En die Here wat in die verborgene sien, sal in die openbaar ons vergelde. Maar dan sê hy hierdie mooi gedeelte, en ek is bewus, dat baie van ons ken hierdie gebed, die onse Vader. So moet julle dan bid. Matteus 6 vers 9. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom en laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Wanneer ek en jy dink aan gebed, dan is gebed ons verhouding wat ons het met God. In hierdie tyd is het so belangrik dat ons hierdie verhouding versterk. Hierdie gebed wat Jesus vir sy disciples leer, is het dinamiese gebed om vir my en vir jou riglyne te gee. Waaroor het ons nodig om met God te gesels in hierdie tyd? So die eerste een, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, is een aanbiddingsproklamasie. Laat ons aanhou om die Here te aanbid in gees en in waarheid in hierdie tyd. Dis so mooi om kerke te sien of individue te sien, aanbiddingsleiers te sien, wat soveel video's post op hierdie tyd en ek en jy het nie verskoning om deur lof en aanbidding die Here te aanbid in gees en in waarheid nie. Dis een manier hoe ons die Here kan aanbid. Dan die tweede gedeelte is, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Laat ek en jy vandag 'n hemelse perspektief hê vir dit waar ons is. 'N hemelse perspektief is om te dink op hierdie oomblik, hoe lyk die vreesfaktor in die hemel? Ek glo nie God het vandag 'n vreesfaktor nie. As ek en jy dink aan angs en spanning, hoe lyk angs en spanning vanaand in die hemel? Ek glo daar's 'n totale vrede wat in die hemel is. Hoe lyk gemeenskap in die hemel? Gemeenskap is almal is so bewus van Jesus se teenwoordigheid in die hemel, dat ek en jy daai bewustheid sal hê.
Dan sê in vers 11, gee ons vandag ons dagelikse brood, en ek besef dat dit kan dalk 'n uitdaging wees in hierdie tyd. Maar ek wil jou herinner, soos wat die Here vir die Israeliete deur die woestyn aanhoudend voorgesorg het, is daar 'n God wat vir my en vir jou sal kom voorsien in hierdie tyd. Dit is 'n voorsieningsproklamasie, en dat ek en jy vandag, al was dit dalk minder gewees as wat ons gewoond was aan, dat ons dankbaar sal wees vir dit wat ons geëet het, of dit wat ons gekry het, of dit waar ons nou kan wees, die voorreg om internet te kan hê en hierdie woord deur so 'n platform te kan ontvang. Dan sê hy, vergeef ons skulde soos ons skuldenaars vergewe. Hierdie is vir party families 'n redelike realiteit op hierdie oomblik, want dit beteken ons moet mekaar konstant vergewe, en hierdie gaan 'n goeie geleentheid, 'n goeie tyd wees om mekaar te vergewe, mekaar vry te spreek, en mekaar so 'n bietjie spasie te gee. Maar hê daai gesprekke. Want hierso is vergifnis. Hierdie is vir my so mooi, en dis waarna toe ons beweeg na Vrydag toe Jesus hierdie woorde gespreek het. Here, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. God se karakter is vergifnis. En lei ons nie in versoeking nie, en dat ek en jy nie sal toelaat, dat as ons so bietjie panic buying gedoen het, ons hoef nie alles in hierdie tyd op te eet nie. Ons hoef nie toe te laat dat daai versoeking ons oorweldig nie. Maar dan ook, ek besef dat vir baie mense in hierdie tyd, gaan versoeking hierso in hulle gedagtes wees. Ek herinner jou, aan Romeine 12 vers 2, moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie, maar word konstant vernuwe deur die vernuwing, of konstant verander deur die vernuwing van jou gemoed. Moenie toelaat dat die vyand negatiewe gedagtes kom plant nie. Moenie toelaat dat die vyand jou gedagte wêreld so kom beïnvloed dat jy begin vreesagtig word nie. Vertrou die Here in hierdie tyd dat hy selfs jou gedagtes sal kom vernuwe. Dit gebeur wanneer ek en jy onsself vind in die woord. Maar verlos ons van die bose. Weet dat die vyand is nie COVID-19 nie. Dis nie die koronavirus nie. Dis die gees wat daar agter sit. En dis 'n gees wat gedemonstreer word van die duiwel, van die vyand, die vuil goed af. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Dis ons aanbiddingsproklamasie wat konstant aanhou. Ek sluit af met die laaste gedagte, en dit is waar Jesus die bergpredikasie kom afsluit in Matteus 7. In Matteus 7 vers 24 tot 27 kom moedig Jesus ons aan om ons fondasie op die rots te bou. Vir baie van ons, omdat ons so baie tyd het in hierdie volgende, in hierdie paar weke waarin ons nou is, het ek en jy nodig dat as ons te besig was om by ons gesinne uit te kom, dat ek en jy die tyd sal uitkoop om by ons gesinne uit te kom. As ons oorweldig was met werksdruk of met finansiële uitdagings, dan wil ek jou uitnooi om hierdie gedeelte weer 'n keer Matteus 5 6 en 7 te gaan deurlees, maar om te besef dat daar 'n einde aan hierdie Matteus 5 6 en 7 gedeelte, en dit is waar Jesus die bergpredikasie kom eindig en hy die volgende kom sê. Nou hierdie is waar oom Jorrie en die kinderkerk so 'n belangrike rol ook speel. Want jy kan na hierdie boodskap ook hierdie liedjie vir jou kinders reël leer as jy nou in die kinderkraans was soos wat oom Ernie was. En daardie liedjie is 'n baie bekende liedjie, en ek gaan dit probeer om nie te sing nie, want ek is so 'n bietjie oorweldig hier waar ek nou staan en hierdie met jou deel. Maar dit is hierdie bekende liedjie wat sê die wyse man bou sy huis op die rots. Die reën het gekom, die water het gestroom, en daardie huis het bly staan, omdat die huis op die rots gebou was. Die dwaase man bou sy huis op die sand. Die reën het gekom, die waterstroom het gevloed in daardie huis, en die dwaase man sy huis het geval. Kom ons luister na wat was die verskil tussen hierdie twee mense gewees. Hy sê, en elkeen wat nou hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis bou op die rots, wat sy huis op die rots gebou het. Dit is 'n man wat na die woord van die Here luister, soos wat hy hierdie nuwe wet, die vervulling van die wet is, en 'n nuwe standaard daar kom stel het. Nou kom sê hy, in hierdie nuwe standaard
Julle wat nou hier die woorde van mij luister en dit doen, sy fondatie sal sterk wees. Want Jesus is daar die fondatie. En die reen het geval en die waterstroom het gekom en die wind het gewaai teen daar die huis en teen daar die huis aangestorm en dit het nie geval nie, want sy fundament was op die rots gewees. Mag ons as lewende woord centurion in hierdie tyd waar ons uitgedaag word met soveel uitdagings, ons fundament op die rots gebou hê. En mag ons daai fundament net vanaf uit opbou, zodat wat se nuus ons ook al mag kry, wat se omstandighede daar ook al mag wees, dat ons huise sal bly staan, want nie een van ons is gevry waar van enige pyn, van enige seer, van enige versoeking nie, maar dat ons in hierdie tyd bewus sal wees, dat Jesus is ons rots. Daarinteen, elkeen wat nou hierdie woorde van my luister en dit nie doen nie, sal vergelyk word met 'n dwaase man, wat sy huis op die sand gebou het, en die reën het geval en die waterstroom het gekom en die winde het gewaai en teen daar die huis aangestorm en dit het geval en sy val was groot gewees. Die impak is dat wanneer ons toegee tot depressie, dan sak ons gemoed. Wanneer ons toegee tot vrees, dan begin ons allerhande negatiewe gedagtes te dink. Wanneer ons toegee tot vrees, dan begin ons saam te praat met die wêreldse dinge. Wanneer ons toegee tot al hierdie uitdagings en nie toelaat om deur die woord van die Here geanker en gevestig te wees en in geloof hierdie woord reageer nie, dan is daar uitdagings en dinge wat ons lewens so laat uitmekaar uitval. Mag ons lewens nie in hierdie tyd uitmekaar uitval nie. Mag ons lewens nie in hierdie tyd deur mekaar raak nie. Maar mag ons lewens in hierdie tyd regtig gefokus raak. Mag dit regtig geanker raak, mag dit regtig vas wees op die rots van Jesus Christus. Ek wil hierdie diens afsluit deur dit waarmee Jesus die bergpredikasie begin het. En ek lees hierdie gedeelte in die nuwe vertaling of die nuwe lewende vertaling. Lees ek dit uit en dit is Matteus 5 vers 1 en dit is die saligsprekinge. Maar ek hou van die woord wat die nuwe lewende vertaling gebruik. Hy sê gelukkig. En dis my gebed soos wat ek hierdie diens afsluit, dat in hierdie week wat voorlê dat jy gelukkig sal wees en dat jy sal beleef en ervaar hoe die vrede van die Here julle as 'n gesin, jou as 'n individu kom oorweldig en jou net kom bedien. Luister mooi en dan gaan ek afsluit met 'n gebed. Soos wat ek het lees en jy vereenselwig dalk met een van hierdie. Sê vir die Here: Here, ek kom bid dat U dit sal kom draai. Ek kom bid dat U my hart sal kom oopmaak om te ontvang dit wat U Gees wil kom bring. Gelukkig is die mens wat weet hoe nodig hulle God het, want die koninkryk van die hemele is hulle sin. Kom ons wees bewus daarvan dat ons God nodig het in hierdie tyd. Gelukkig is die treurendes, want God sal self hulle trane afvee, soos wat jy tyd met hom spandeer. Gelukkig is die wat honger en dors na wat voor God reg is, want hy sal hulle hartsverlange bevredig. Die Here ken jou hartsverlange. Gelukkig is die wat met ontferming uitreik na mense in nood, want God sal hulle oor hulle, want God sal hom oor hulle ontferm. En dalk is dit vir jou moeilik om hierdie tyd te dink, wat kan ek doen? Ek mag nie uit my huis uit gaan nie. Ek kan nie uitbeweeg nie. Maar daar's niks wat jou keer om uit te reik en mense oproep te gee nie. Daar is niks wat jou keer om 'n boodskap vir iemand te stuur nie. Daar is niks wat jou keer om net in hierdie tyd 'n opbouende post op Facebook te sit en te sê hierdie is 'n tyd wat die Here vir ons gaan deurkom nie. Gelukkig is die wie se hart volkome op God gerig is, want hulle sal God sien. Gelukkig is die vredemakers, want God sal vir hulle sê: julle is my kinders.
Gelukkig is die wat vervolg wordt ter wille van wat voor God recht is, want die koninkrijk van die hemele is hulle deel. Gelukkig is jylle wanneer jylle bespot en vervolg wordt en allerhande leens oor jylle verspreid word, omdat jylle my disciples is. Wees blij, ja, jubel daaroor, want God zal jylle rijkelijk daarvoor beloon. Onthou, so het hulle die profete voor jylle vervolg. Ek wil graag net oor jou bid en jou gesin. En soos wat jylle in hierdie sitkamer of oor een van die platforms wat jy kyk vanavond bedien word, bid ek dat die Heere homself sal oorweldig oor jou in hierdie tyd. Heere, dankie dat ek elke persoon wat na hierdie boodskap geluister het, kan kom sien. Heere, dankie dat ek oor hulle kan kom spreek. Heere, een tyd van intimiteit met u. Heere, dat hulle in hierdie oomblik sal ervaar, Heere, soos wat hierdie woord uitgegaan het, Heere, hulle self van u af ontvang het. Heere, dankie dat ek elke persoon wat na hierdie boodskap geluister het, Heere, kan kom sien met die keer van u seëninge. Dankie dat u in elke behoefte van dit wat hulle mag hê, sal kom ryklik voorsien in Jesus naam. Amen en amen. Dit was my so voorreg gewees om vanaand die woord met jou te kom gedeel het. Dankie dat jy online gekyk het. Gaan like en subscribe ons YouTube kanaal. Al ons dienste is daar, die woordskool is ook daar. En gaan gerus na ons sosiale media toe, Facebook, WhatsApp. Ons probeer met jou op allerhande maniere contact hou en met jou in hierdie moeilike tyd inligting deel. En dis vir ons lekker om saam met jou nog steeds kerk te kan wees. Ons is lief vir jou.